'n Verslag oor die monetêre waarde van skade wat deur Suid-Afrika se beleid van breedgebaseerde swart ekonomiese bemagtiging veroorsaak is vandag vrygestel en 'n Air India vliegtuig het kort na opstyg in Ahmedabad neergestort. 12 Junie, welkom by die Afrikaanse nuus. My naam is Sarina Bosman. 'n Verslag oor die monetêre waarde van skade wat deur Suid-Afrika se beleid van breedgebaseerde swart ekonomiese bemagtiging veroorsaak word, is vandag vrygestel. Die verslag is gesamentlik deur die Vrye Mark Stichting en die Solidariteit Navorsingsinstituut uitgereik. Volgens die verslag beloop die jaarlikse koste van nakoming van SEB tussen 145 en 290 miljard rand. Dit is gelykstaande aan tussen 1,5 en 3% van die land se BBP en verteenwoordig 'n jaarlikse verlies van tot soveel as 192.000 werksgeleenthede. Die Departement van Korrektiewe Dienste sê hy moes in die laaste kwartaal van 2024 nog 6.500 gevangenes inneem, wat die totale aantal gevangenes in die land se tronke op byna 167.000 te staan bring. In sy kwartaallikse prestasieverslag wat aan die parlementêre portefeuljekomitee voorgelê is, wys hy daarop dat daar op 30 September net meer as 160.000 gevangenes was. Die departement wys in sy verslag ook daarop dat hy 'n begrotingstekort van 222 miljoen rand het wat infrastruktuuropgraderings en instandhouding beperk. Volgens die departement plaas die toenemende aantal onwettige migrante in tronke verdere druk op sy hulpbronne, veral wat voedselvoorsiening betref. Statistiek Suid-Afrika het teruggekap teen aansprake dat hy die land se werkloosheidssyfer oorskat nadat die data bevraagteken is. Dit kom nadat die uitvoerende hoof van Capitec Bank, Gerrie Fourie, die week gesê dat die werkloosheidskoers aansienlik laer is omdat die statistiekdiens nie behoorlik ag slaan op die informele sektor nie. Die statistikus-generaal Risenga Maluleke het Fourie se aansprake weerlê en sê dat die informele ekonomie nie geïgnoreer word in sy berekenings nie. Maluleke het volgehou dat Statistiek Suid-Afrika se data bo verdenking staan. En 'n Air India vliegtuig op pad na Londen het vandag kort na opstyg in Ahmedabad neergestort met 242 mense aan boord. Die Boeing 7878 Dreamliner het 'n noodsein gestuur voor dit buite die lughawegrense neergestort het. Swart rook is oor die gebied gesien en reddingsspanne is ontplooi. Indië se lugvaartminister sê hy is geskok en verpletter oor die voorval. Dankie dat jy saam gekyk het na vandag se nuus. Groete tot môre.